In en ommers. Anita was in haar element vandag. Sy het met Arno van Paternoster Wine and Tasting Lounge gaan praat. Kom ons hoor wat het hulle te sê. Goeiemôre julle, ons kuier heerlik hier by die koelkamers aan Paternoster by die waterfront. En vandag het ons iemand wat vir ons kan vertel van wyn. Wat jy moet en wat jy nie moet nie. En dit in hulle pragtige venue hier in Paternoster. Ons gesels met Arno. Goeiemôre Arno. Hi Anita. Van Paternoster Wine Tasting Lounge. Yes. So daar by julle kan ons lekker in gemak kom kuier en allerlei wyne proe. Ja, ons het so meer as 400 Suid-Afrikaanse wyne op die rak. En dan het ons twee produsente op 'n slag wat ons te proe aanbied en per glas. Fantasties. Wanneer kan ons kom? Sommer nou. Nou ja, julle, ek is maar 'n opportunis, né? Vertel gou vir ons Paternoster Wine Tasting Lounge. Wanneer het julle oopgemaak? Ons het in 2021 oopgemaak net na lockdown. My partner Pieter was 'n argitek en ek was in IT en ons het al twee ons lewens ingeruil vir 'n lewe hier by die see met wyn. Nou wat wil jy meer hê? Vertel gou vir ons. Ons het verlede jaar so 'n bietjie met julle gesels en toe was jy nou natuurlik elders en Pieter was die gas gewees. Wat het gebeur van verlede jaar af tot nou toe? Hoe het julle gegroei? Een van ons grootste groeiprosesse in die afgelope jaar is die Blomme en Bubbles fees wat hierdie jaar vir die derde keer gehou word wat ons reël en ons beoog om 1500 mense hierdie jaar Paternoster toe te bring vir die wynfees. Ja. Die fees is in September, die eerste naweek 5 tot 7 September hierdie jaar in 25. Ja. En dis 'n naweekfees. Dis reg oor Paternoster. Al die verskillende venues in Paternoster neem deel daaraan en ons nooi 30 plase uit om te kom hulle wyne uitstal. Dit was verlede jaar 'n groot sukses. Is daar mense wat ingeskakel het hierdie jaar wat verlede jaar nie deel was daarvan nie? Beslis ja. Nou ja, ons groei. Julle moet nou boek want die blyplek gaan uitgeboek word. Julle moet dit onmiddellik doen. Arno, sê vir my, hoe het dit nou gekom? Jy sê julle het julle lewe ingeruil vir die Wine Tasting Lounge. Hoe het dit gekom? Was julle moeg vir die ratreis daarbo? Beslis ja, ons albei het agter rekenaars gewerk heeldag en Pretoria is maar 'n groot stad en ons het verlief geraak op Paternoster se stilheid en die informele lewenstyl wat mense hier volg en die wine lounge was maar die beste plan wat ons kon beraam om in te koop op so 'n lewenstyl. Het julle eers navorsing gedoen om te kyk of julle by 'n wyn gaan belê vir die gemeenskap en natuurlik vir die toerisme? Ons het baie kenners in die gebied genader om hulle opinies te lewer voordat ons heeltemal onsself verdedicate daaraan. Ja. Dit was omtrent 'n 9 maande proses voordat ons eintlik deure oopgemaak het. Maar julle het nie net wyne daar nie. Ons het kaas en koue vleisborde wat nogal baie bekend is reg oor die Wes-Kaap. Mense kom kuier vir ons net vir daai borde met lekker vars vrugte en neute en biltong en kase en koue vleise wat jy nou geniet saam met jou wyntjie. Arno, baie dankie. Ons het lekker by julle gekuier. En julle kom maak 'n draai by Paternoster Wine Tasting Lounge. Julle gaan nie spyt wees nie. Mooi loop.